Dis Kreiskiet se ouerskap geselsheid. Baie welkom. Ons het ons reeks bouplokke vir die lewe so 3 weke terug begin met geestelike gesag. Verlede week het ons gesels oor God is vir my en vandag se tema is nederigheid. Kom ons gesels. Ek het in die begin heeltyd vir jou gevra, hoekom nederigheid? Hoekom is dit 'n bouplok? En hoe meer ons daarna gekyk het, het ek meer verstaan. So kom ons gaan kyk. Wat is die prentjie wat in jou gedagte kom as jy die woord nederigheid hoor? Ek dink onmiddellik aan 'n vriend van ons, as jy vir hom op die foon vra, hoe gaan dit vandag met jou Cornel? Dan sê hy, man, jy weet mos, skaam en teruggetrokke. En duidelik voel hy anders oor die saak. John Piper het gesê, die teenoorgestelde woord van nederigheid is entitlement. En ongelukkig sien ons baie daarvan vandag in die nuus en in die koerante, mense wat aanspraak maak op dinge. Maar nederigheid is nie iets wat ons moet probeer aanleer of moet probeer regkry nie, want ongelukkig die oomblik as jy volgens jouself dit regkry om nederig te wees, dan moet jy weer trots bely. Kom ons kyk wat sê dit in die boek van Filippense 2. In vers 3 sê dit, wees eerder nederig deur van medegelowiges meer te dink as van jouself. Julle moenie net elkeen na sy eie belange omsien nie, maar ook na mekaar se belange. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus in wees, alhoewel hy God was, het hy nie vasgeklou aan sy goddelikheid nie. En dan gaan dit aan om te sê hoe Jesus sy lewe neergelê het. En as 'n voorbeeld vir ons, hoe ons ons lewe moet neerlê. En sommige van ons ken die gesegde wat sê om nederig te wees, is om nie om minder van jouself te dink nie, dis om glad nie aan jouself te dink nie. En dit kom reeds in by die woordjie van en aan. Dit is nie 'n kwessie van om nie iets van jouself te dink nie, maar dit gaan daaroor om nie die hele tyd aan jouself te dink nie. In 'n film soos Braveheart byvoorbeeld, kom daar 'n situasie waar die held van die film op sy perd sit en dis die finale stryd. In daai oomblik is die laaste ding wat deur sy gedagtes gaan, is die water waardeur ek nou moet gaan van die rivier. Is dit warm of koud? Is die manne se swaarde skerp of is hulle stomp? Op daai oomblik lê hy net eenvoudig sy lewe neer. Hy dink nie iets aan homself nie. Hy dink aan die mense en aan die stryd wat hy gaan voer. En dit is wat Jesus gedoen het. Hy het nie aan homself gedink nie. En in daai film sal 'n lafaard gesê het, maar die water is net eenvoudig te koud. Ek gaan moet terugstaan. Ek sien hoe blink hy swaarde. Ek is nie lus om seer te kry nie. Die lafaard dink aan homself, maar die held dink aan ander. En dit is presies wat Jesus vir ons gewys het. Jesus wat die groot held van ons lewens en van die Bybel is, het sy lewe neergelê. En wanneer ons trots is, is ons in 'n situasie waar ons meestal foute raak sien in ander mense se lewens. En ons sukkel om te erken dat daar fout in ons eie lewens is. Ons sukkel om te onthou dat ek het ook genade van God nodig en hierdie persoon het nou genade van my nodig. En wanneer ons trots is, sukkel ons om dit toe te pas. Hoe sal dit lyk wanneer iemand nederigheid, wat gebeur wanneer daar nederigheid in iemand se lewe teenwoordig is? Kom ons veronderstel, daar's 'n man wat dit reg kry om by president Donald Trump aan te klop en vir hom te sê, president Trump, ek is hier vandag om die hoeksteen van jou ekonomie te kom verwyder. Ek wil dit graag saam met my vat en ek is hier in opdrag en ek gaan met niks minder as dit vandag hier wegstap nie. Dit is eintlik belaglik om daaraan te dink, maar presies dit het in die Bybel gebeur toe Moses by Farao gaan aanklop en vir hom sê, ek is hier om die hoeksteen van jou ekonomie te kom verwyder, jou werksmag. Ek kom hulle haal, ons gaan die kant toe, ons gaan aanbid in die woestyn. En hoe moes Moses dan was? Hy moes seker nogal so robuust, hy moes nogal so taai ou gewees het om vir Farao te kan te woord staan en vir hom hierdie dinge te sê. Maar die Bybel, God het geweet ons gaan hierdie vraag vra. Die Bybel spel baie duidelik vir ons uit, hoe was Moses? In die boek van Numeri 12 vers 3 sê dit, Moses was buitengewoon nederig, meer as enige ander mens op aarde. Kan jy dit indink? En tog gaan staan hy voor Moses, voor Farao, en hy maak aanspraak op sy werksmag. En duidelik was Moses nie 'n ouetjie wat in die hoek weggekruip het en niks vir homself gedink het nie. Maar hy het daar gestaan en hy het geweet sy waarde word deur God bepaal. Hy is in opdrag van God daar. God het vir hom 'n opdrag gegee en dis hoekom hy hier staan. En hy het ook geweet dat God bepaal die uitkoms. Dis hoekom hy die moed gehad het om dit vir Farao te sê, om hom te woord te staan. En dieselfde vir ons. Dit is wat dit beteken. En op meer op 'n praktiese sy, vir alles wat by ons as mans kom, is daar werklik 'n ding van trots wat in ons lewe gebreek moet word. En meestal gebeur dit in die proses as ons tot bekering kom en ons besef, maar ons moet ons lewens neerlê
Maar baie keer is dit maar iets wat ons weer mee gekonfronteer word langs die pad. En ek wil jou regtig vra, het jy al gebreek in jou lewe? Was daar 'n plek in jou lewe wat jy besef het ek gaan alles moet neerlê? Daar's selfs sekere dinge wat ek nog aan vasgehou het, maar ek gaan dit moet neerlê. Ter wille van God, ter wille van Jesus, net soos die voorbeeld wat hy vir ons gestel het. En as ek die woord breek hoor, in die Bybelse konteks, dink ek onmiddellik aan die vrou, die sondige vrou wat vir Jesus kom salf het met die nardusolie. En dit sê dat die olie was geweldig waardevol. En heel moontlik het sy dit vir 'n tyd lank al gehad en sy het dit gebeere. En dit sê daar pertinent dat sy die houer gebreek het. Miskien het jy ook in 'n huis groot geword waar jy op 'n Sondag ander klere aangetrek het. Jy het gery na 'n plek toe waar jy nie andersins heen gaan nie. Jy het liedjies gesing wat jy nie andersins sing nie. En dan jy weer teruggegaan na jou normale lewe toe. Amper soos 'n houer wat jy oopmaak en jy gooi bietjie uit en dan maak jy hom weer toe en dan lewe jy jou lewe. Maar die vrou het die houer gebreek. Dit is wat sy daarmee gedoen het, want sy het iets van waarde gevind en sy het besef maar sy hoef nooit weer hierdie houer toe te maak nie. En op dieselfde manier kan ons ons lewens breek ter wille van Jesus en ons lewens op hom uitgiet. En dink hoe wonderlik is dit wanneer ons kinders dit sien, dat my ouers het iets of iemand gevind waarop hulle hulle lewe uitgiet. Daar's nie meer 'n deksel, die ding kan nie meer toegemaak word nie. Hulle hou net aan uitgooi. En dit is waartoe ons geroep word, want dit is hoe waardevol Jesus is, dat ons werklik ons lewe op hom kan uitgiet. En in daai situasie wat die vrou dit gedoen het vir Jesus, het die hele vertrek daarvan geweet. Die reuk daarvan het deur die vertrek gegaan en amper die atmosfeer binne in die plek het verander, omdat sy die houer gebreek het. En ons as ouers kan so die atmosfeer binne in ons huis verander, die atmosfeer binne ons kinders se lewens, waar ons die houer breek. Daar's nie meer 'n dopie nie. Ons gooi die dopie weg, ons breek die houer om nooit weer toegemaak te word nie. Hoekom? Want ons het iets van waarde gevind. Ons giet ons lewens uit op Jesus. So hoekom moet ons vir ons kinders leer wat is nederigheid? En hoekom is dit 'n boublok? Hulle gaan baie keer in situasies kom waar hulle konfronteerd is en mense gaan goed oor hulle sê, maar dit is meer belangrik dat hulle weet wat God oor hulle sê en selfs wat hulle oor hulle self dink. So hoe speel hierdie eight in 'n huis? Dit's drie goed. En ek dink die eerste een is, kan jy as ouers vra vir vergifnis? Ons sal baie keer 'n reël maak van jy skree nie in die huis of ons mag nie skree. Maar ons weet, jy weet, ons raak kwaad of ons is laat en ons skree op hulle. En te gaan sê, jy weet, ek weet hierdie is 'n reël en dit geld vir my ook of ons as ouers. Wees vir ons kinders hoe lyk nederigheid en sê ek is jammer. En die tweede ding is, het jy 'n leerbare gees? Ek lees baie of luister baie goed waar dit is net 'n mooi verduideliking. Baie keer kom ons met ons hande so, dis amper om te boks en ons wys dat ons toe is en ons is nie oop om te hoor en te luister. Maar as jy net jou hande, en dit is 'n sielkundige ding dalk om vir jouself te sê, ek stap nou in hierdie gesprek met oop hande, as dit met jou kinders is of jou man of met 'n ander verhouding, om te leer, my gees is oop om te hoor, dit wys nederigheid en dit help om baie situasies wat konfronterend kan wees, om maklik te ontlont is die perfekte woord. En die derde een is om, kan jy vir help vra? Dis baie keer situasies in ons lewens of triggers, jy weet, soos ons raak vinnig kwaad of geïrriteerd en kan ons vir help vra en sê, hierdie is 'n issue in my lewe, help my met dit om dit rustig in my huis te maak. En dit is baie belangrik dat ons met daai goed deel. En ons kinders sal sien dat ons vra vir hulp. Yes. En dat ons kan ook nederig wees. So ek wil eindig met hierdie stuk in Jakobus 4 vers 6. Dit sê, maar die genade wat hy gee is nog groter. Daarom sê hy, God weerstaan hoogmoediges, maar aan nederiges gee hy genade. So ons bid dat in hierdie tyd sal jy hierdie leer as jy dit nodig het. En ons sê baie seën vir julle. Sien julle weer volgende week. Bye.